Jesus. Prys die naam van Jesus. Halleluja, baie dankie. Dankie, Andries, jou span. Julle is staatmakers, so maar. Dankie vir die mooi manier hoe julle ons bedien. Amen. Ons sit maar die ligte bietjie af om hierdie absolute wonderbaarlike foto bietjie meer duidelik te maak. Ek het by geleentheid reeds verduidelik wat jy hier sien, maar vir die wat nou nie hier was nie, hierdie is 'n baie wonderbaarlike, meer as 'n foto. Dis 'n resultaat van menslike vermoë, die verstand wat God aan die mens gegee het, navorsing en harde werk, wat hierdie foto moontlik gemaak het. Hierdie beeld wat jy daar sien, is etlike jare gelede reeds deur sterrekundiges, astroloë, is dit astroloë of astronome? Die ouens wat weet, hulle het hierdie konstellasie in die skepping waargeneem, baie jare gelede. En as jy nou gaan kyk na die eerste foto's wat hulle probeer saamstel het hiervan, dan besef jy daar het soveel ontwikkeling intussen tyd gebeur. En hierdie is die resultaat van die James Webb satelliet of satellietteleskoop wat in die ruimte ingestuur is, Kersdag verlede jaar. En hy is al miljoene kilometer hier vandaan en hy begin foto's terugvoer so 4 maande nadat hierdie teleskoop gelanseer is. En die wetenskaplikes is in vervoering oor dit wat terugkom. En hierdie beeld wat jy hier sien, is jare gelede reeds deur die wetenskaplikes vernoem of 'n naam gegee. En hierdie naam het my geraak toe ek dit sien. Hulle noem dit the pillars of creation. En om 'n wetenskaplike te hoor, erkenning te gee aan die feit van die skepping, het my hart geroer. The pillars of creation. Hulle beweer dat hierdie is 'n gebied in die ruimte waar daar werklik geskep word. Hier ontstaan nuwe planete, sterre. Nou ons weet, ons kyk miljoene jare gelede wat ons nou daar sien, en ek wil nie, die goed is baie ingewikkeld vir my, ek wil nou nie te veel daaroor, ek wil nie slim klink en wat ek is nie, maar ek wil net sê, om bietjie te gesels met iemand wat meer weet, is absoluut verstommend, indrukwekkend, wonderbaarlik, maar wat dit vir my beteken, en ek hoop dit beteken vir jou ook iets, dit sê vir my, God is groter as groot, as groot, as groot, as groot. Sommige mense word gedwing om weg te draai van God af, wanneer die wetenskaplikes vir hulle met hierdie wonderbaarlike ontdekkings aan hulle se oordra. Sê, ja, dit wys net vir jou, daar is nie 'n God nie. En een van hierdie slim ouens het jare gelede, dekades gelede, toe hy om die aarde gewentel het, gesê het, hy was daar, en hy het nie 'n God gesien nie. Foei tog. Andere sê, God is groot. En ek gebruik graag hierdie foto, en ek wil graag in die maand wat voor lê in Desember, sal ek gereeld hierdie foto gebruik. En die doel wat ek daarmee het, is om net op 'n manier
iets van die grootheid van God en sy bemoeienis met die mens aan ons oor te dra. Ek meen, as jy nou kan dink, wat jy hier sien, is so geweldig, maar dat God van waar ook al verder as dit na die aarde uitgereik het. Terwille van die mens na die aarde uitgereik. Terwille van die mens maak hy kontak met die mens op aarde. Nou ek sê nou vir jou, as die aarde op hierdie foto kon gewees het, sou jy hom nie kon sien nie. Op hierdie foto sou die aarde skaars so groot gewees het, ek weet nie, ek dink 'n koppiespeld se kop is te groot. Ons aarde, dit is wat ons ken, Wat ken God nie? Waar is God nie? En dit is waar Christus vandaan kom. Christus was van die skepping af teenwoordig. Ek sien nogal daarna uit om eendag 'n bietjie meer uit te vind as ons daar voor die groot troon by mekaar kom en ons kan 'n bietjie meer inligting kry. Ek dink God verdien 'n handeklap net omdat hy so groot is. En die feit dat hy moeite doen om met die mens kontak te maak. En in die lig van dit wat ek vandag met jou wil deel, die sakramente is vir my 'n demonstrasie van God se toegeneentheid tot die mens. God se behoefte, wil ek amper sê, om vir die mens te laat weet, ek gee om. Ek wil hê jy moet weet waaroor dit gaan. Ek wil jou naby my hê. En onder andere deur die sakramente homself aan ons bekend te maak, by ons te wees, deur die sakramente. Nou, die term sakramente is nie Bybels nie, dit kom nie in die Bybel voor nie, maar dit word onder andere kom van die Latynse sacramentum, wat 'n solemn oath beteken. 'n eed wat jy aflê, terwyl jy besef, dit is 'n groot en verantwoordelike, 'n solemn belofte wat jy aflê. En hierdie sakramente wil dan iets sê van God wat sê, ek kom op 'n grootsheid manier na jou toe. Ek wil hê jy moet weet. Jy moet 'n idee kry, en dit is waarom hierdie foto vir my so goed is. Kry net 'n idee van wie die groot God eintlik is, wat na jou toe uitreik. Wanneer ons aan die Griekse teks kyk, dan sien ons, daar word gepraat van mysterion, 'n mystery, iets wat ons nie mooi kan verduidelik nie, iets wat ons nie kan verklaar nie, iets wat vir ons te groot is om te verklaar. Wanneer ons by die sakramente kom, dan moet ons maar buig voor die grootheid van God en in dankbaarheid deel wees van dit wat hy aan ons bied. En ek wil dit saamvat met hoe ek dit sien as pastor, die man wat die woord van die Here moet bring, wat ek verstaan uit die Bybel, dan sê ek hierdie sakramente is goddelike instellings, dit is God se manier om hom aan ons bekend te maak en aan ons 'n geleentheid te bied om deel te hê van dit wat God aan ons wil openbaar. Ek praat vanmôre in verband met die sakramente, wil ek graag met jou praat oor feite en flaters. Ek is nie hier om enige kerkgenootskap oor die vingers te tik of 'n argument betrokke te raak, maar ek wil graag sekere dinge uitlig wat ek dink vir ons almal belangrik is. En daarom het ek vir jou daai stukkie papier gegee dat jy kan volg wat ek probeer sê. Ons sal kyk na feite en flaters rondom die twee sakramente wat in ons kerk en in die meeste Christelike kerke aanvaar word as die sakramente, naamlik die doop en die nagmaal. Ons weet dat daar ook ander rigtings is, om byvoorbeeld aan die huwelik
'n sakramentele waarde te heg. En ek moet eerlik wees, ek dink daar is regtig meriete in. Ek dink die huwelik praat van baie meer as net wat ons dit dalk oor die algemeen beskou, maar in die lig van die feit dat ons vandag in ons kerk die doop en die nagmaal erken as die sakramente, gaan ons daarby by dit konsentreer. Die eerste plek, as ons kyk na byvoorbeeld die nagmaal, of laat ek eerder dit so stel, ek dink een van die belangrike dinge is dat ons moet seker maak dat ons weet waaroor dit gaan, sover dit ons binne ons vermoë is. En dit moet ons doen deur middel van die gesprek rondom hoe oud moet iemand wees, of hoe oud kan iemand wees, byvoorbeeld om deel te wees van die sakramente. En is dit dalk nodig om opleiding te gee, om mense te help om hierdie dinge te verstaan. In die eerste plek, ons byvoorbeeld kyk na die nagmaal, en ons kom by 1 Korintiërs 11 vers 22 tot 34, 'n lang gedeelte, wat ons met aandag deurlees, en op die notas wat ek vir jou gegee het, sal jy sien wat dit eintlik behels, waaroor die nagmaal in wese gaan. En ek het by geleentheid, in Oktober hierdie jaar, het ek hierdie punte behandel hier in die kerk, en ek wil regtig vra, as jy dit nou nie gekry het, of nie bygewoon het nie, en jy wil ek graag kry, gaan kry daardie YouTube, of daardie klankgreep, en luister gerus ook na daardie verduideliking. Maar daar sit ons uiteen waaroor die nagmaal werklik gaan, en dit gee vir ons die begrip, en jy die notas dan ook voor jou. En ek kan onmoontlik nie dit vandag weer behandel saam met al die ander dinge nie. Maar wat dit vir my sê is, as ons ooit sou dink dat 'n mens nagmaal moet kry op 'n sekere ouderdom, dan wil ek vra, weet jy waaroor dit gaan? Die ouderdom maak nie saak nie, maar die begrip van waaroor dit gaan, is die belangrike ding. En dit geld natuurlik dan ook by die doop. Ons kan nie net besluit, jy is nou oud genoeg, en daarom kan jy maar nagmaal gebruik nie. En ek het dit ook by die geleentheid gesê. Ek het wesenlike probleem daarmee, dat ouers sommer in die nagmaal aan hulle kleintjies ook die brood en die beker sou uitdeel. Ek dink nie dit is waardig die nagmaal nie. Die nagmaal vereis begrip. En gaan kyk gerus wat daar staan in hierdie gedeelte in 1 Korintiërs 11. En jy sal verstaan dat jy dit nie net sommer so situ kan doen en nie verbygaan nie. Daar moet insig wees, daar moet kennis wees, jy moet weet waaroor dit gaan. En dit wat die nagmaal betref. Stem julle saam bietjie? Ek dink is baie belangrik. Kom ons by die doop, dan vra ons dieselfde vraag. Baie keer sal ons sê, man, hoorie man, jy's nou al 18 jaar oud. Jy's nou al oud genoeg om gedoop te word. Wie sê so? Daar kom nêrens in die Bybel enige voorskrif oor ouderdom wanneer iemand gedoop kan word nie. Dit het eintlik niks met die saak te doen nie. Die doop, die bediening van die doop en ouderdom het absoluut niks met mekaar te doen nie. Die enigste vereiste is, verstaan jy die doop en het jy jouself vrywillig aangemeld om gedoop te word? Is dit jou behoefte om gedoop te word? Verstaan jy die doop goed genoeg om gedoop te word? Jy kan nie oud genoeg wees om gedoop te word nie. Net so min as wat jy te jonk is om gedoop te word, net so min kan jy te oud wees om gedoop te word. As ek my reg herinner, het ons, die oudste persoon wat ek in my lewe nog gedoop het in die gemeente, was 85 jaar oud. So mens kan ook op 'n hoë ouderdom tot begrip kom, tot kennis kom, tot verstaan kom, waaroor die doop gaan. En daarom is die belangrike ding nie hoe oud jy is nie, maar hoe verstaan jy? Wat weet jy waaroor dit gaan? En as jy byvoorbeeld gaan kyk na die Here Jesus se uitspraak in Matteus 28, baie duidelik. Daar kan geen twyfel by ons wees, dat jy moet verstaan waaroor die doop gaan, voordat die doop aan jou bedien kan word. Gaan dan heen, maak wat? Disippels. Maak disippels.
So iemand moet in die eerste plek ten minste kan sê, ek is 'n disipel, ek is 'n navolging van Jesus, ek wil geleer word om soos Jesus te verstaan, dit te verstaan wat Jesus vir my leer. So dit is essensieel, dat jy geleer sal word, leer hulle en doop hulle. Met ander woorde, mense, daar is niks te doen met ouderdom nie. As 'n kind, as jou kind 15, 16, 14, 9 jaar oud is, en hy verstaan en hy's 'n disipel van die Here, en hy wil gedoop word, kan niemand hom dit weerhou nie. Stem julle saam met my? Die sleutel is, verstaan dit. En ek dink baie keer is ons geneig om in die kerk, in die konteks van kerk te praat van, solank jy glo. Jy weet, jy moet net glo. En ek sê nou vir jou, dis die grootste fout wat 'n mens maak, deur net vir iemand te sê, glo jy. Hy moet kennis hê. Hy moet verstaan waaroor dit gaan. Baie duidelik is dit belangrik, dat jy nie net sal glo nie, maar dat jy ook sal kennis dra van dit wat jy glo. So, die doop is net so belangrik, en daarom bied ons baie graag, of ten minste gereeld klasse aan oor die doop, voordat iemand gedoop word. Want ek weet daar is groot verwarring vandag. Ongelukkig, jy weet, hierdie sakramente wat my betref is baie straightforward, baie eenvoudig. Kyk net wat sê die Bybel en doen wat die Bybel sê. Stem julle saam met my? Wie maak dit ingewikkeld? Die mens. Die slim mense maak dit ingewikkeld. Dit word moeilik om te verstaan. Allerhande stories, dit moet so, hoor jy, maar eintlik sê ons, maar mense los al hy eintlike goed en bly by die woord van God. Dis ons antwoord, en dit is wat ons graag dan in ons gemeente ook wil doen. Ek wil dan ook verder gesels oor die feite en flaters wat gemaak word oor die simbool. Jy weet, daar word baie dikwels gesê, man, dit maak nie saak hoeveel water jy gebruik nie. Dis maar net 'n simbool. Nou om 'n simbool van 'n simbool te maak is totaal en al onbybels. Die doop is klaar 'n simbool. In wese is die doop reeds 'n simbool. As jy byvoorbeeld gaan na Kolossense 2, word daar baie duidelik uitgewys, waarvan is die doop 'n simbool? Die doop is 'n simbool van die besnydenis. Soos wat daar by besnydenis 'n gedeelte van die seentjie afgesny en weggewerp word, so sê Paulus in Kolossense, word daar 'n deel van die mens afgesny. Die sondige deel word afgesny en weggegooi. En daarvan is die doop die simbool. En daarom sal hy ook vir jou sê, dit het by die doop gebeur. Hierdie vereniging met Christus, hierdie weggooi van die ou mens, word deur die doop bevestig. En daarom kan jy nie gedoop word as jy nie Jesus Christus reeds as saligmaker aangeneem het nie. Jy neem hom nie aan as gevolg van die doop nie. Jy word gedoop as gevolg van die feit dat jy Jesus as saligmaker aangeneem het. Ek wil of iemand met my saamstem, dit klink baie stil as ek. So dit is uiters belangrik dat ons sal verstaan waarvan is die doop 'n simbool. Dit is wel 'n simbool, maar jy kan nie 'n simbool van die simbool maak nie. Daarom moet ons bly, weer eens, bly by wat God vir ons gee. Die groot God maak kontak met ons op 'n waardige wyse. Hoekom wil ons dit verander? Bly by dit wat hy vir ons gee en geniet die voorreg om daarvan deel te kan wees. Wanneer ons dan by die nagmaal kom, sit ons met 'n soortgelyke situasie. Die nagmaal is nie 'n simbool van ek behoort nou aan die gemeente nie. Jy weet, ek het laas dit genoem en daar sommige van julle wat my saamgestem het wat sê, jy word nou op 'n stadium oud genoeg om 'n wynlisensie te kry, jy kan by die kerk wyn drink. Dis nonsens. Jy kan nie so oor die nagmaal praat, oor die sakrament, oor hierdie Bybelse instelling wat van God afkom. Jy kan nie jy kan dit nie minag nie, jy kan dit nie verneder nie, jy kan nie 'n grap maak daarvan nie. Die nagmaal, die simbool van die nagmaal is van so 'n groot en kardinale belang
dat ons dit sal verstaan, dat ons deeglik sal besef, wat wil ons doen, waarvan praat ons? Toe Christus die nagmaal ingestel het in Matteus 26, het hy uitdruklik gesê, die brood praat van sy gebreekte liggaam, die bloed praat van sy die beker praat van sy gestorte bloed, en dit is die nagmaal. Dis die simbool van Christus se dood, sy offer aan die kruis. En daarom moet ons dit verstaan. En as iemand, maak nie saak hoe oud hy is nie, as hy dit kan verstaan, dan is hy welkom om deel te wees daarvan. Op voorwaarde dat hy dit met erkenning doen in die konteks ook van wat ons by die nagmaal het. Daarom is dit so belangrik dat jy die doop net so goed sal verstaan en die nagmaal net so as 'n deel, as 'n simbool van dit wat God maak om vir ons, ek wil sê dit, God doen moeite om die wonderbaarlikheid van sy omgee aan ons te bring deur middel van die sakramente. As ons bietjie verder gaan en ons kyk na vraag, is dit noodsaaklik? Moet 'n mens gedoop word? Jy weet, daar word baie keer gestry. Ek wonder hoeveel Kersfeesfamilie etes is al opgeduiwel deur argumente oor die doop en al die goed. Dit is so interessant dat niemand, maar jy weet, ons praat nie eintlik oor die doop nie, maar as jy begin praat oor die doop, dan beklei hulle. Hoekom? Maar die vraag ontstaan, is die doop noodsaaklik? Daar word byvoorbeeld gesê, my oupa, hy is nooit gedoop soos wat julle wil hê nie, en hy's dood as hy nou in die hel. Ek sê, man, jy moet nou wag en kyk of jy moet net sorg jy nie in die hel beland nie, miskien kry jy hom in die hemel. Vra dan vir hom, moet hy dit reg gekry. Maar as jy gaan kyk na onder andere Markus 16 vers 16, dan is daar geen twyfel oor dat Christus van mening was dat die doop uiters noodsaaklik is nie. Want hy sê daar, hy wat glo in die ou vertaling en hom laat doop sal gered word. Dit klink my niemand glo dit saam met my nie. Dit is dis nie die AGS wat dit so neergeskryf het nie. Dis 'n uitlating van Christus wat deur Markus neergeskryf is om vir ons die noodsaaklikheid van die doop te beskryf. Nou, ek wil nou nie graag veel hieroor uitbrei nie, maar ons weet die nuwe vertaling praat so 'n bietjie anders. En nou sê ons, ja, dit maak nie saak hoe jy gedoop is nie, want daar staan, hy wat gedoop is. Ja, gedoop is die sleutelwoord. Nie die hoe nie. Nie die hoeveelheid water nie. Die noodsaaklikheid is die doop. En doop beteken onderdompel. Baptizo is onderdompel. Dis doop, ek meen, kan 'n mens 'n klip doop? Natuurlik kan jy hom doop. Ek weet daar's mense wat hulle klippe verf. Wat hy klippe een vir een verf vir hulle. Plek sy hom nie sommer in die blikverf doop. As hy klaar. 'n Mens kan 'n klip ook doop, man. Wat beteken dit om 'n klip te doop? Jy druk hom in en jy haal hom uit. Dis wat doop is. Druk in en haal uit. Nou weet ons, daar's mense wat nou baie slim is en sê, as jy sê doop beteken onderdompel, dan moet jy die ou onderdompel en onderdompel hom en onderdompel, want dit staan onderdompel hom. Dis nie wat dit sê nie. Doop beteken insteek en uithaal. En dit is wat ons graag dan vandag ook wil doen, wanneer ons mense gaan doop. Belangrik, goed, kom ons gaan aan, die doop is belangrik. Wat van die nagmaal? Jesus het 'n baie interessante ding gedoen, hy gesels met mense oor hom as die brood, as die manna, in Johannes 6. En hy verduidelik daar vir hulle die noodsaaklikheid dat die mens moet deel hê aan Christus. En hy beskryf dit in hierdie gedeelte as dat jy hom moet eet. Jy moet hom inneem. Jy moet hom deel van jou stelsel maak. Soos wat 'n mens wat jy eet in jou liggaam inneem en jou liggaam, jou spiere en jou gesondheid en al die dinge daaruit haal uit dit wat jy geëet het. So moet jy Jesus eet op 'n figuurlike wyse. Jy moet hom inneem. En daarom sê hy, as jy my nie eet nie, as jy my nie drink nie, het jy geen deel aan my nie.
En daarom is die nagmaal uiters belangrik. Toe Christus 'n ruk daarna die nagmaal instel, toe glo ek het die disippels verstaan wat hy bedoel het toe hy in Johannes 6 daarna verwys het. Dat jy moet hom eet en jy moet hom drink om deel te hê aan hom. En dit doen ons op 'n simboliese wyse ook wanneer ons aan die nagmaaltafel sit. Dis daarom noodsaaklik dat ons die nagmaal sal vier, want dit getuig van ons verbintenis met Christus om hom te eet en om hom te drink. Kom ons kyk 'n bietjie na die laaste gedagte wat ek wissel en ek het hierdie verse ook ingesluit by hierdie gedeelte. Die vraag is, hoe dikwels, die frekwensie is hoe dikwels, dit is wat frekwensie beteken, hoe gereeld moet iemand gedoop, kan iemand gedoop word. Dis baie interessant dat mense soms na 'n paar jaar, hy was dalk as 'n jong mens gedoop en sy lewe het die loop geneem en hy het 'n bietjie van die wa afgeval, die spoorbuister geraak. Na 'n paar jaar kom hy tot inkeer en hy besef sy lewe was eintlik maar 'n bietjie van 'n mislukking in die oë van die Here en hy moet terugkom en nou vra hy dan moet hy nou weer gedoop word. Wel, ek dink nie dit is nodig as iemand werklik tot bekering gekom het, 'n kind van die Here geword het, gesterf het vir die sonde en toe gedoop is om nadat hy teruggeval het weer gedoop te word nie. Want as ek hierdie gedeelte reg verstaan in Romeine 6 vers 4, hy sê deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe. Daar het met ander woorde begrafnis plaasgevind. En hoeveel keer kan jy iemand begrawe? Hallo? Net een keer. Jy kan nie elke nou en dan begrawe nie. Jy begrawe hom een keer en dan is dit verby. En daarom is dit so uiters belangrik dat ons sal seker maak dat ons mense weet waaroor dit gaan al voor ons hom doop. Want dit is eintlik 'n begrafnis wat ons daar hou. Ons begrawe simbolies die ou mens, die dooie mens, die een wat sondig was, word simbolies begrawe. Hy sê, sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magsdaad van die Vader uit die dood opgewek is, ons ook so 'n nuwe lewe kan lei. Daar kom ons lei 'n nuwe lewe nadat ons die ou mens begrawe het. En daarom dink ek nie ons moet so maklik mense oor en oor doop nie. Dit gebeur dat mense soms omdat hulle verkeerd verstaan, hulle is oud genoeg, jy weet daai storie van die ouderdom en my pelle word gedoop. Okay, ek val ook nog maar in, ek word ook nog gedoop. Jare later kom hy agter maar hy weet nie verstaan nie. En dit is belangrik dat jy dit sal verstaan. So dit mag wees, maar ek dink by uitsondering, hoogste uitsondering, kan iemand dalk weer begrawe word. Maar eintlik kan hy maar net een keer. 'n Mens begrawe tog 'n dooie maar net een keer. Wat van die nagmaal? Die Here Jesus praat, Paulus praat in die nagmaal, oor die nagmaal, en hy sê elke keer, as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Met ander woorde, ons is bevoorreg om gereeld die nagmaal te vier. Terwyl die doop eenmalig bedien kan word, is dit ons voorreg om die nagmaal gereeld, elke keer as ons by mekaar kom. Met ander woorde is ons keuse. Ons kies hoe dikwels wil ons dit doen. En in ons kerk doen ons dit een keer 'n maand op die eerste Sondag van die maand, dan vier ons die nagmaal. Daar is, ek weet, geloofsgemeenskappe wat elke dag die nagmaal bedien. Wat ook reg is. Ek meen, kan nie daarmee stry nie, want wat sê die woord? Elke keer. Elke keer wanneer julle by mekaar kom, onthou julle die groot ding wat God vir ons gedoen het deur Christus aan die kruis te laat sterf. Elke keer wanneer ons saamkom en die nagmaal vier, dan onthou ons, daardie bloed het my versoen met God. Daardie bloed het my sondes weggewas. Ek is 'n kind van die Here. Ek dink ons kan dit maar elke dag doen as dit daarop aankom. Ek wil net dit sê in die verbygaan. Ek sien dat die nagmaal eintlik 'n gemeenskapsmaaltyd is. En ek weet dat mense dit soms op hulle eie doen, alleen. Dis my bietjie vreemd, ek kan nie heeltemal verstaan hoekom hy dit doen nie, want dan moet die nagmaal so 'n soort van 'n ritueel word om iets anders te bewerk. Ek weet daar's mense wat die nagmaal gebruik omdat hulle alleen is en dan voel hulle is beskerm nadat hulle die nagmaal gebruik het. Wat jou motief ook al is, bly ten minste by wat die Bybel sê.
Die Bybelse voorskrif is definitief nie dat die nagmaal een of ander ritueel moet wees of iets moet doen wat glad nie in die Bybel staan nie. So ek is nie ten gunste daarvan dat mense noodwendig die nagmaal op hulle eie vier nie. Ek dink dit is 'n gemeenskapsmaal, ons is almal deel daarin. Gaan kyk maar weer na die eerste gedeelte wat ek vir jou gegee het. Ons moet vir mekaar wag, sê die Bybel, wanneer ons die nagmaal vier. En dit is moeilik om vir jouself te wag as jy alleen is. So wag vir mekaar. Dis deel van ons voorreg om saam te kom. En daarom moet mense deel wees van 'n gemeente waar die nagmaal gevier word op die regte wyse. Jy kan my papiertjie huis toe vat en weer gaan kyk. Ek gaan vra dat die persone wat gedoop word vanmôre asseblief na vorentoe sal kom. Ja. Kyk voor my. Kyk maar na my. Ons is baie bevoorreg om in 'n sekere mate ook die resultate sien van Dirk en sy vroutjie se harde werk en saam met een of twee helpers op 'n Vrydag aand om die jeug te bedien. En hier is werklik 'n groot oplewing in ons gemeente wat onder die jong mense besig is om pos te vat, waarvoor ons baie dankbaar is. En ons sit ook vandag met die resultaat van hulle bediening onder die jong mense, wanneer hier dan ook van jou lede in jou groep gedoop word. Baie dankie Dirk vir julle toewyding. Ek gaan ook vra dat Dirk dan vir ons die doop sal waarneem. Maar voordat hy die doop gaan waarneem, wil ek graag net by julle hoor. Kan julle vanmôre eerlik bely dat julle Jesus Christus as redder aanvaar het? Arthur, kan julle elkeen so sê? Dan wil ek vra, as julle dit kan sê, is dit julle begeerte om gedoop te word deur drievoudige onderdompeling in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees? Doen julle dit vrywillig? Het Pa gesê dis nou tyd, of het Dirk gesê kyk as jy nie gedoop word nie dan wil ek jou nie weer sien nie, of iets van die aard? Is julle hier omdat julle oortuig is daarvan dat julle dit moet doen, en is dit julle begeerte om so gedoop te word, elkeen van julle? En ons wil vir julle sê, ek dink julle neem die regte besluit, en mag julle na vandag 'n belewenis hê van die grootheid van die Here in sy realiteit, want julle word eintlik deur die sakrament van die doop in die geleentheid gebied om verenig te wees met die grootheid van God. Ek gaan agterna, as ons klaar die doop bedien het, gaan ons vir julle die nagmaal bedien, dan gaan ek ook vir julle 'n sertifikaat gee om te bevestig dat julle vandag gedoop is. Ek gaan vra dat julle deurbeweeg om gereed te maak vir die doop. Voort met die bediening van die sakrament van die nagmaal. Ons besef dat soos ons deur die doop ons eenheid deur Christus met God en sy liggaam bely, ons ook so deur die doop, deur die nagmaal verklaar dat ons deel is van die verloste skare deur die wonder van Jesus Christus se bloed. Charelle, ek wonder of julle net met die tafel bietjie nader wil bring asseblief. Johan, dankie. Dis die verjaarsdagmaatjie wat so lekker saamgesels. Miskien terwyl julle vorentoe kom, ek wonder miskien terwyl van ons almal, miskien verstaan almal nie baie mooi wat hier aan die gang is nie, maar die dogter is vandag 27. Om en by 27 jaar gelede. Ek weet nie,
Ilse, omtrent 27 jaar gelede wat die ongeluk was, sy was 'n baie klein baba, was hulle in 'n baie ernstige motorongeluk. Dankie, Cheryl. Dis die pa van die kind. En die dogter het ernstige breinskade opgedoen. En hierdie gesin, Cheryl en Ilse, Boetie en Sissie, gee soveel om vir hierdie kind, vir hulle suster, dat dit vir my 'n les is, 'n spreuke is van werklike liefde en omgee. En ek wil vandag vir julle sê, pa en ma, dankie vir die voorbeeld wat julle stel. En wat julle dit ook aan julle kinders kon oordra, om op so 'n wyse met haar te kan wees. Hulle was nou dag met vakansie, en hulle het haar in die see gehad. Ons is trots op julle, en mag die Here sy guns ook op hierdie verhouding gee, vir sommer nog baie jare. Baie sterkte en baie seën. Ons weet dit is 'n groot opoffering, finansiëel 'n groot uitdaging, maar ons waardeer die beeld, die voorbeeld wat julle ook vir ons stel. Ons lees dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, het hy brood geneem, en die brood was die gewone brood wat hulle altyd saam geëet het. En op 'n stadium in hulle samesyn, daar in die kamer, in die bokkamer, het hy iets anders gedoen. Hy het iets gedoen wat hulle nie geken het nie. Want toe vat hy die brood, en hy gee dit net vir hulle om te eet nie, hy breek die brood. Hy sê vir hulle, hierdie is my liggaam. Nou ek wonder of hulle verstaan het wat hy bedoel. Want as ek nou vir jou moet sê, hierdie is my liggaam wat ek in my hand het, dan klink dit onlogies. Maar wat die Here Jesus daar gedoen het, was om vir hulle te vertel wat gaan gebeur. Paar ure later is sy liggaam gebreek. Paar ure later het hy aan die kruis gehang en sy bloed gestort. Paar ure later het hy gesterf. En ek vra dat die persone wat ons gaan help met die bediening vorentoe sal kom asseblief. Christus gee sy liggaam vandag vir ons om van te eet. Nadat hulle saam geëet het hy ook die beker gevat. Die beker uitgedeel en iets anders gedoen as gewoonlik. Hy het vir hulle verklaar dat hierdie beker is bloed, sy bloed. Hoe kan dit wees? Ja wel, dit is rooi, maar dit is wyn, vrug van die wynstok. Hoekom? Want soos die wyn gemaak word deur die pars van die druiwekorrel, en soos wat die brood vervaardig word deur die breek van die koringkorrel, is Christus gebreek, uitmekaar gebreek, sodat ons kan drink en eet, brood en die beker kan gebruik. Daarom wil ek jou nooi, as jy vandag kan bely dat jy 'n kind van die Here is, al is jy nog nie gedoop nie, ek hoop jy gaan dit binnekort doen, as jy welkom om saam te kom eet, en saam te kom drink. Mag die Here die gebruik van die brood en die beker aan elke hart ryklik seën. Baie dankie. Deel dit gerus uit. Ek sal net vra dat jy die brood en die kelkie net in jou hand hou, totdat almal bedien is.
Kom ons doen maar wat die woord ook sê, kom ons wag bietjie vir mekaar. Al is dit ook net self simbolies, dan wag ons vir mekaar voordat ons gaan saam eet en drink. Washed in your blood, saved by your grace, filled by your Spirit, amazing love. I'm here to obey, Lord. I fall on my knees and I worship you in spirit and truth. Washed in your blood, saved by your grace, filled by your Spirit, amazing love. I'm here to obey, Lord. I fall on my knees and I worship you in spirit and truth. Washed in your blood, saved by your grace, filled by your Spirit, amazing love. I'm here to obey, Lord. I fall on my knees and I worship you in spirit and truth. Ek wil julle die brood gee. Julle kan hierdie kelkies neem. Sy gebreekte liggaam vir elkeen van ons. Soos wat hy dit aan die disippels uitgedeel het. Glo ek hy wil dit ook vanmôre vir jou sê. Jy moet van my eet. Jy moet my liggaam eet as jy wil deel hê aan my. Ons as gemeente saam sal eet.
Dankie Here. Dankie. Kom ons drink saam. Amen. Baie dankie. Ons sal net vra dat die kelkies opgeneem word. Goed, baie dankie Dirk. Ek dink julle kan voortgaan met die bediening van die doop.
lekker saam sing. Kom ons staan en sing ons There's a New Name. There's a new name written down in glory, and it's final, it's fine. For the world of tell the story, a sinner has come home. There's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. My sins forgiven, I am bound for heaven, nevermore to roam. There's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. Now the white robe angels tell a story, a sinner has come home. There's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. With my sins forgiven, I am bound for heaven, nevermore to roam. There's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. Now the white robe angels tell the story, a sinner has come home. There's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. My sins forgiven, I am bound for heaven, nevermore to roam. Halleluja! Loof die Here. Ek en u weet dat daar's jubelliedere wat in die hemel gesing word oor een verlorene wat huis toe kom. Amen. Amen. Prys die Here. Pastoor. Jy moet nog sing broer, die mense is nog nie gereed nie. Kyk, pastoor Ons sal het net eintlik vir my vra- gesê, Ja. ons moet net nie, ons moet vir u vra bly net hierso. Die liggaam van Christus is nog nie klaar bedien nie. Ja. Ons wil graag terwyl hulle bedien word by die nagmaal, die maaltyd van die Here, dat ons teenwoordig is as die liggaam van Christus. Kan ons daai eerste lied weer sing? As jy nie omgee nie, kom ons sing weer daardie eerste lied wat ons gesing het wat praat van sy getrouheid, When All Foundations. So 'n kosbare lied. Miskien nie vir jou wat op die hoofplekke van jou reis is, op die hoë toppe nie, maar daar's ander wat deur die valleie gaan. Kom ons bemoedig hulle vanmôre met ons getuienis. In Jesus naam. OK, kom ons sing dit lekker saam terwyl hulle kom en gereed maak vir die maaltyd van die Here. Kom ons sing dit vir mekaar. Vir daardie persoon hier onder ons wat getoets word op die oomblik. When all foundations has been shaken, when I'm left standing in the dark, and all I feel is my heart breaking, you still reign and you're still God. And when it feels all hope has faded, questions hit so hard, and though my soul and fear was stricken, you still reign and you're still God. Though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart, and this one will be my story. You still reign and you're still God. I will declare that you are with me. The voices whisper that you're not. You'll never leave me nor forsake me, 'cause you still reign and you're still God. Though I cannot see, though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart, and this one truth will be my story. You still reign and you're still God.
this one truth will be my story. You still reign and you're still God. And when my enemies surround me, and when my enemies surround me, I trust in like the olive cross and fix my eyes upon you, Jesus. For you are God, I am not. Oh, you are good and you are faithful, as you have been from the start. You're working all things for your glory, 'cause you still reign and you're still God. And though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart. And this one truth will be my story. You still reign and you're still God. Yes, this one truth will be my story. You still reign and you're still God. Amen. Jy weet, 'n mens sê baie keer, jy word gedoop in 'n nuwe ervaring. Nou Dirk was vanmôre ook gedoop. Die eerste keer wat hy die doopdiens waargeneem, die doop waargeneem het. En ek dink hy het dit heel goed gedoen. Daarom wil ons graag vir ons doopkandidate sê, ons is bly saam met julle dat julle hierdie besluit kon neem, dat ons in ons gemeente hierdie sakrament op die Bybelse manier kan bedien. Nou, ons gebed is dat dit vir julle res van julle lewe sal uitstaan as 'n dag wat jy sal onthou. Jy mag dalk ergens vorentoe probleme hê, sukkel, wonder. Onthou jy het hierdie dag sê, ek is op hierdie 4 Desember 2022 is ek gedoop omdat ek Jesus Christus in my lewe het. Mag dit die res van jou lewe 'n dag wees waarop jy kan staatmaak. Daarom wil ek jou nooi, kom eet gerus saam. En drink ook saam. Die liggaam van die Here is vir ons geoffer aan die kruis, sodat ons kan eet en kan drink. Kom my kelkie net daar vir ons, nee, so baie dankie. Ek wil graag dan namens ons as gemeente vir elkeen van hierdie doopkandidate of gedoopte mense sê, baie geluk Arthur, mag die jare wat voorlê vir jou nog so 'n groot seën inhou. Daar's vir jou sertifikaat. Tamara, baie welkom en mag die Here jou sommer baie ryklik seën ook op jou hele lewenspad. Ek sien jy's maar nou die dag gebore, so jy het nog 'n lang lewe voor. Bongani, baie welkom. Baie geluk, mag die Here jou sommer 'n groot reus maak in die werk van die Here. Judith, jou sertifikaat om te wys, jy het hierdie besluit geneem, hierdie stap geneem, mag dit vir jou vir die res van jou lewe groot seën wees. Dylan, baie geluk en baie welkom in AGS Charisma. Justin, mag die jare wat voor lê beter wees as die jare wat verby is. Vir jou en Lucille mag dit net goed gaan met julle. Ek glo julle gaan hierdie dag eer en dit gaan vir julle nog vorentoe geweldig baie beteken. Kom ons sê vir hulle almal hartlik geluk. En daarom wil ek graag vir elkeen van julle sê, uit my hart is my gebed
dat die charisma, die guns en die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees met almal van ons sal wees. Amen en amen. Jy is baie welkom om 'n bietjie te kuier rondom 'n